Die stormwind keer. Handelinge 2 verse 1 en 2 sê: Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle almal op een plek bymekaar. Onverwags het daar uit die hemel 'n geluid soos die van 'n kragtige stormwind opgeklink en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Soms as ons wegskram van optredes in die gees, gaan dit nie oor wat Bybels is nie, maar ons vrees om beheer te verloor. Ons vrees dat dinge sal ontspoor of wat die mense sal sê, of dat ons daardeur eenkant gelaat sal word. Ons probeer dus beheer behou, voorskryf hoe en wat moet gebeur. Ons wil die werk van die Heilige Gees reël. Wie kan egter die Gees voorskryf of hom beheer? Wie gaan hom keer? Ja, ons moet volwasse wees, maar dis ook bevrydend om van ander te vergeet en te vloei met wat die Gees in jou eie hart werk, op sy unieke manier. Vertrou maar dat God jou vorentoe wil neem, jou wil vrymaak, genees en opbou. Gee die beheer maar aan hom oor. Die stormwind laat hom in elk geval nie terughou nie. Kom ons bid saam. Heilige Gees, leer my om nie vir U bang te wees nie. U werk soos U wil en U bedoeling met my is goed. Ons moet verhoed om in die vlees te eindig en ons mag nie die Gees blus nie. Amen. Die Here seën jou.